So Katinka was toe nie die katjie van die baan nie, maar hopelik kom die kat weer. Ek is weer hierso by Mooi Kraans Venue and Garden en ek is reg vir ons volgende uitdaging te doen. So ons doen vandag David se slaapkamer en dit beteken natuurlik wat ons ook al vandag aan Tjhoko gaan met die kleur David wees. Het jy dit gedink? So kom ons gaan kry iets in die pandjies van kop. Kom ons gaan kyk. Elke slaapkamer kort 'n bedlampie. Wat van hierdie bedkassie? Ja, dit kan werk. Kom ons gaan maak hom mooi. Vat jy nou my lampie? Ja, jy het so goed gedoen met die badkamerkassie die vorige keer. Bepaal jy jou behoudwerk. Ek sal fokus op die fynere detail. OK, maar ek het 'n goeie idee vir julle. Laat ek hoor. So hy's klaar skoongemaak met lakverdunning. Ja. So ek gaan hom wit verf. David, die hele Wat kas. daarvan? Behalwe bo. Ja, ek dink dit kan pragtig wees. Dit gaan pragtig wees. Goed, terwyl jy jou besig hou met die bedkassie, het ek 'n plan vir die naglampie. OK, Geniet jouself. sterk dan. Ek gaan my basis en die skerm verf in David. So ek doop 'n droë kwas in my David en ek verf bo-oor my basis. Ek gebruik 'n enzyme kwas want dit gee net soveel meer 'n gladde voorkoms op jou oppervlak. Dan werk jy nou net in al daai greefies en groefies in. So ek dink ons is besig om 'n stylvolle, elegante slaapkamer tema te verf. Wat dink jy, Jo? Ek weet nie, Nadine, is David stylvol en elegant? Ongetwyfeld. Goed, volgende gaan ek nou die skerm verf. Kan 'n mens die skerm verf? Gaan hy nie gaatjies deurwys as jy lig aan sit nie? Glad. Ek is klaar. Is jy heeltemal klaar? Nee, ek het nog groot planne vir hierdie kas. Ons bel om dit te hoor. Is jy klaar? Nee, ek moet wag vir die verf om droog te word. Ons gaan net gou wag vir hierdie verf om droog te word, dan wys ons vir julle wat doen ons met David se kamer net hierna. So vroeër het ek en Nadine hierdie bedkassie en haar lampie wit geverf en nou is dit tyd dat ons 'n bietjie karakter insit. Nadine, wat is jou plan met jou lampie? Ek wil hom weather stress. Ek wou weet die stres op my bedkassie. Ons kan dieselfde doen. Dit Nee, ek wil nie meer nie, jy doen dit klaar. Okay, be like that. Ons gaan 'n klam veseldoek nodig hê. So ek droog net oortollige vog uit, Okay. maar eerder te nat as te droog. En dan gaan ek met 'n kunstenaarskwas in die groefies en gleefies inverf, klein areas op beslag voordat die verf droog word. My lappie is gevou soos 'n bal en ek het hom plat gedruk met my vryhand sodat hy slegs daai boonste deeltjies se verfkleur verwyder sodat die detail nog steeds in die groefies en gleefies Dis sit. baie mooi. As ek op die einde sien dat ek iets meer wit wil hê, kan ek dieselfde herhaal net weer met David. So ek het gedink ek gaan ook sheriffstone gebruik en die detail hier net hier in die voutjies invryf. Kyk hoe stabiel aan. En dan gaan ek dit ook met 'n natlap afwas. Wat ek volgende gaan doen is om op die skerm 'n half geometriese, meer moderne patroon aan te bring. Ek hou vir my die stensel so vas, dan gaan ek hom net vasplak met maskeerband, net om te verseker dat hy nie rondrol nie. Ek gaan nou volgende met 3 Tjhoko kleure werk. David sal ek inbring waar ek voel iets is dalk te donker, maar ek gaan met neutrale bly sodat wanneer 'n mens die kleurskema in die kamer wil verander, dat jy nie gebind is met 'n kleur nie. Oh, slim. Maar as jy natuurlik ander kleure wil gebruik, is jy altyd welkom om dit te doen. Dis 'n stenselborsel, verwyder enige oortollige verf, so hoe droër, hoe veiliger en beter om te werk. En in sirkelbewegings. Ja. 'n bietjie sheriffstone. Dit gaan so mooi by my bedkassie pas. Ek dink ook so. Goed, en hierdie is klaar. Ek gaan vir jou sê ek's verbaas, dis baie mooi. Sy het hom bo op ons bedkassie sit. Ciao. Wat nou? Dit lyk nou mooi. Baie beïndruk. As jy so 'n projek by jou huis wil aanpak, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Nommer 1 is dat 'n bietjie David enigiets elegant kan laat lyk. Absoluut. Wenk 2 is dat daar bykans niks is wat nie getjhoko kan word nie. Maak seker jou oppervlak is olievry en belangrikste geniet die proses. Nommer 3, jy kan selfs op 'n lampskerm verf, mits hy van natuurlike weefstof gemaak word. Wenk 4 is dat 'n geometriese patroon enige iets meer modern laat lyk. En dan wenk 5, jy kan 'n donkerder kleur gebruik om 'n bietjie dimensie te skep. Ek is nogal blerry trots op ons. En ek pik jou, ons gaan doen die ander bedkassie.